The Matric Dance is an event we look forward to from the moment we start high school. It's a rite of passage that marks the end of our school days, and most importantly, it's our moment to shine. Over the course of the series, we follow 13 very different but equally remarkable young South Africans as they prepare for the night of their lives. Today on My Night, we meet Shaznay, who goes to Saxonsea Secondary in Atlantis. She loves debating and hanging out with friends, as well as keeping busy. In fact, she finds it very hard to sit still. My name is Shaznay Bernard. I'm from 12th year at Saxonsea Secondary in Atlantis. When I was in high school, I had always the geneigdheid om hierdie skool te fascineer vir hulle dissipline en hulle netjie se skooldrag. En dis ook die sleutel tot sukses en dis die rede hoekom ek na Saxonsea Secondary toe gekom het. Van volgende jaar af moet jy elke dag enige klere aantrek. Jy kan nie meer skooldrag aan het nie. Daar is nie meer 'n rotine in jou lewe nie. Jy moet verantwoordelikheid neem vir jou eie lewe. Ek hou baie van juffrou van der Merwe, want sy is 'n baie passievolle mens. Sy het baie selfvertroue en sy bied les baie goed aan. En sy is baie liefdevol teenoor die kinders. En hoe sy vir ons benader is 'n goeie ding, met veral die vak Afrikaans. As ek Shaznay moet beskryf, respek is een van haar beste waardes. En juist daarom is sy so gelief onder ons leerders en ons onderwysers. Ek moet altyd op my tone wees in die Afrikaanse klas. Want as sy 'n antwoord gee wat verkeerd is, dan gaan sy altyd vir my vra, hoekom is dit verkeerd? En dan moet ek natuurlik ekstra hard dink om die antwoord vir haar te kry. Het is 'n plesier om vir haar my klas te het. Is kinders soos sy, wat dit die moeite werd maak om dan 29 jaar by hierdie skool nog steeds lus te wees vir die onderwys. Wat deur my kop gaan as ek dink aan volgende jaar, is net 12 jaar wat verby is. My wens vir die matriek van 2016 is, hulle moet dit sien as 'n basis vooruit in die lewe. Hulle moet sien dit as 'n beginpunt in hulle lewe. En hier vanaf vorentoe moet hulle alles aangryp in die lewe. Ek is baie senuweeagtig oor die matriek afskeid. Dit gaan baie mooi lyk. Daar gaan 'n rooi tapijt wees voor ons inkom by die saal. Dit gaan opgedoen word volgens 'n tema waarvan ons nog nie weet nie. Dit is 'n verrassing. So die verrassing is eintlik wat dit meer opwindend maak vir my, want ek is nieuwsgierig om uit te vind hoe dit gaan wees. Die dans gaan wees by die vaardigheidsskool. Dit is nou al vir die afgelope 2 jaar wat ons dit hou. Ons lese vir die jaar is reeds voor die stars wat keep your feet on the ground. Ons te gaan met 'n Hollywood team en dan moes nou die goud en silwer wat moes nou die sterretjies gaan beklemtoon. Wat moes nou die stars en die blink en die Hollywood en dan is jy gaan ons ook seker 'n rooi inbring by die kleer. Ons skool het nie 'n hoofseun en 'n hoofdogter nie. So vir my sal die hoogtepunt wees as hulle vir my vra om die bedankings te doen en die openingspraatjie by die matriek afskeid. Ek gaan hulle hare maak. Ek gaan my lyn eenvoudig maak. Ek wil nie knippie, klein nie. En ek soek lang na. Ja, ek het ook syfer nou. Ooh, en met die handjies. Dit is net 'n manier van as sy iets vir sy duidelik, dan moenie handjies net so gaan. En as sy mond om doen in die klas en sy kry vol punte daarvoor, maar hand gaan al en is irriterend vir ons. En ons bly sê sit neer jou hand. Dit wat ek die meeste gaan mis is om saam met my maats pouse te hou en die gelukkige tye in die klas. Die rede hoekom ons so goed oor die weg kom is dat ons het 'n gehegte band met mekaar. Ons deel alles saam, gelukkige tye, hartseer tye, as een die nodig het om so staar, as die ander dit, maak nie saak wat dit is nie. En dit gaan nie oor wie en wat die meeste het nie, dit gaan oor wat jy maak van dit het. En dis hoekom staan ons mekaar by, ons bemoedig mekaar deur alles. Shaznay is 'n baie vriendelike mens, baie netjies, alles is perfek. Shaznay is 'n baie uitheemse mens. Sy is lief vir vriende. Ons kan nie sonder mekaar nie. Maar ons weet ook wanneer ons nie moet Shaznay mors nie. Ek ken my so goed. Ek dink om 'n matriek afskeid te gaan is 'n droom vir een en elkeen van ons. Want van kleins af, van laerskool af, was dit maar net elke of alle dames se droom om die pragtigste te lyk. Dit is baie belangrik vir ons elkeen. Haar gunsteling kleure is swart, so ek dink dit sal 'n swart rok wees. Sou van Kim Kardashian. So ek dink baie dit is iets in daardie lyn.
Ek wil hê die dans moet lekker wees waar een en elkeen van hulle kan geniet as 'n laaste aandjie wat ons kan saam spandeer, want ons het lank gewag om tot by hierdie punt te kom en moet net lekker wees en genietbaar. Met watter kar gaan jy? Ek gaan met 7 BMs. Ek gaan in die middel. Kom 7, ja, dit is baie ideaal. Want ek voel ek wil in die middel wees, so dan moet daar 3 voor en 3 agter wees. So jy wil die aandag trek. Yes. Ja. Die kar wat ons gekies het, ons het gegaan om met 'n GTI. Ons wil 'n doodgewone kar hê, maar dan gaan ons 2 motorbikes vat, 1 voor en 1 agter en met die kar in die middel en dit is 3 voertuie met 3 metgesele. Die rede hoekom ek met 2 mense matriekbal toe gaan, Shadian en Samantha, is omdat ek wil 'n bietjie uitheems wees. Ek wil iets anders hê. En toe het ek besluit, ek en my maatjie Samantha, dat ons twee gaan saam met 'n seun. 'n Seun in die middel met 2 dames aan sy sy. Dit was 'n goeie idee. Toe sien ons hierdie wonderlike jong man raak en ons besluit toe om hom te nader, want aangesien hy alleen gaan, dink ons hy is die perfekte man. Die 3 is eintlik beter. Ons het besluit om te gaan met die kleure, blou, silwer, wit en swart. Shady het 'n bietjie iets van alles en hy het net so 'n klein aanpassingkie gemaak. Ja, ek gaan my nou 'n rooie wynrooie hemp aan gee toe. Toe sien ek maar met kleure om hulle met blou gaan om in te pas by hulle en ek dink dit sal ongelooflik is om saam met hierdie mooi meisiekinders aan. Oeh, dit is so goeie man om met sy kleure so te verander. Sy het met soveel trots haar skooldrag gedra. En vir die matriek afskeid, sy is 'n dame, so ek weet, sy gaan beslis iets dra wat haar vroulikheid na vore sal bring. Ek het eintlik nooit besef hoe lekker dit is nie. Dit is die volksdans, dit is 'n buitemuurse aktiwiteit by die skool. Ek is meer geneig om in spelkompetisies en debatte, sulke klas van tipe dinge te help. Maar ek wil graag in die politieke bedryf gaan. Ek is die voorsitter van die VRL, dit staan vir die verteenwoordige raad van leerders. As 'n span, ons help die kinders op die skool, ons reël funksies, ons as daar probleme is, sulke klas van tipe dinge. With all her school activities, how is Shaznay even thinking about all the things she has to do before the matric dance? Dis 3 weke voor die matriek afskeid en ek is so senuweeagtig want ek het nog nie eens my motorbikes gereël nie en dit is deel van die escort. Shaznay lives in Atlantis with her 2 brothers and her mom and dad. My ouers is baie trots vir al my paai. Hy is die een wat baie 'n ophef maak van my, van ek is daddy's little girl en soos hulle mos altyd sê, like father, like daughter. Maar my ma en my pa, hulle is baie trots op my en hulle glo dat ek kan hoogtes bereik as ek net myself daar deur kan sit. Shaznay is 'n baie goeie kind. Betroubaar en hardwerkend en 'n gehoorsame kind. Sy is opgewonde dat sy matriek behaal het. My wens vir haar is dat sy met iets bekom in die lewe, maar sy moet haar eie besluite neem. Haar ouers is daar vir haar. My ouers gee my eintlik baie omdat my broers en my een suster mos nou al klaar buite skool loopbaan is, so dat beteken ek moet mos nou alles kry van ek gaan skool. Ek het my rok gekry. Ek het eintlik op die internet rondgesoek op Google en toe kry ek soort van idees wat ek saam aan mekaar gesit het. Dit is verskillende rokke wat ek my eie idee, my eie prentjie geskep het. Dit is nie silk materiaal nie, dit is dal materiaal, dal black. Dit is styf, 'n soort van 'n mermaid dress, maar daar's 'n slit aan die onderkant van die rok en hierbo is nie lys nie, dit is amper soos 'n deurskynende materiaal wat die arms en hier by die boabors beklemtoon en dit bevat rooie blou en silwer rubies. Dis 2 weke voor die matriek afskeid en ek het nog niks skoene nie. Die perfekte een het ek nog nie gevind nie. Ek soek daardie spesiale matriek afskeid skoen wat enige man onder sy voete sal uitslaan. Maar die enigste punt is en die fout is ek het dit nog nie gevind nie.
Ek is net baie bang dinge loop nie soos ek dit wil hê moet afloop nie en ek is iemand wat nie hou van teleurstellings nie. So as enigiets sal skeef loop dan sal ek voel as 'n mislukking, my rok sit nie soos dit moet sit. Ek is baie bang dat die jare stylus doen dit nie soos ek dit wil hê nie. Die persoon wat my rok maak, sy het gesê, dis soort van klaar, maar ek is 'n bietjie bekommerd oor die zip en die slit by my laaste aanpassing was dit nog nie klaar nie. Sy was nog besig met dit. The big question, will Shaznay be happy with her dress? Ek dan gaan ja, goed jou groot dag het aangekom. Ja, ek is 'n bietjie senuweeagtig. Okay. Shaznay het my verduidelik sy wil 'n swart nou sluitende 'n mermaid style rok hê met baie silver en royal blue sequins. En dit moet ook stretch materiaal wees en toe ek haar wys toe sy in haar noppies want dit was die regte tipe materiaal wat sy aangedink het. Ek het die slit 'n bietjie groter gemaak en al die verstellings wat ons beloof het en nog meer sequins aangewerk. So ek glo ek gaan nou happy wees daarmee. Dis wonderlik. Baie dankie vir antemek. Dis harde werk. Ek glo alles sal vlot verloop en ek glo ek sal so wonderlik met hierdie rok aan my lyf. Goed, Shaznay. Gelukkige aand, hoor. Baie dankie. Tot sien. Dis 'n week, net 'n week. Voor die matriek afskeid, ek is so opgewonde, maar ek hoop net nie iets loop verkeerd nie. Ek hoop nie dat reën nie, want dit is aan die haartjie van winter. Dit sal 'n volop wees, maar ek glo God sal voorsien en ek hoop net alles loop perfek, sodat my drome vir my sê. Dis die dag van die matriek afskeid. Ek is so opgewonde. Ek doen my hare by 'n beauty spa in die industrial area in Atlantis. Hulle het 'n prys gemaak vir die matriek aand. Dis 'n matriekbol package vir een en elkeen waar alles insluit soos jou grimering, jou haarstyl, jou nails en al dit. Ek het uiteindelik by die haarsalon gearriveer. Ek is so opgewonde om te sien wat die eindresultaat sal wees. Maar eerstens sal ons my nails voltooi. Hi Samantha, jou nails lyk pragtig. Hoe gaan dit? As jy nie senuweeagtig nie. Ja. Dis as jou nails al reeds so mooi lyk, wonder ek nou hoe gaan myne lyk. Shaznay, ek gaan deurkom. Ooh, ek is so opgewonde. Baie dankie. Goeiedag. Te dank van my af. Hulle sal enigiets maak wat vir my gepas is wat ek op my nails wil hê. Wat gaan ons doen vir jou vandag? Maar ek wil net deurskynend hê met die wit lyn bo en miskien 'n royal blue pattern earrings op, maar ek wil dit net so te veel hê op my nails nie. Ek wil graag al my nails in die kleur royal blue hê en graag hierdie twee vingers in swart hê, miskien met 'n bietjie silver sequins. Sal dit werk? Beslis, dit sal werk. Okay, dan wonderlik, fantasties. If this is plain and simple, I don't want to see what bling and complicated looks like. Typical girl, they just love to change their minds. So ek het nou hierdie twee different glitters. Ek het die fynerige een en dan ook die grouwe een en dan kan ons vir jou van hierdie royal blue ook op die swart nou sit van hierdie royal blue sterretjies. Wat jy een gaan hê vat? Ek dink die fyner een sal beter werk. En dan wil ek graag ook die royal blue sterretjie opsit. Dis ja, perfek. Dis reg so. Even more bling. My nails is klaar. Dit lyk ongelooflik pragtig. Wat dink julle? My grimering moet 'n bietjie nie donker nie, maar met iets weer wat my oë beklem toon. My te veel blush op my gesig nie, ek het rooi lipstikkie van my hare het volume, so dit beteken my grimering moet nie te veel wees nie. Chesna is nog klaar met jou grimering. Wat dink jy? Dis pragtig, ja. Come on now, Shaznay, fight back those tears. Shaznay has just finished her makeup and nails. While waiting for the hairstylist, she checks up on the arrangements of the motorbikes for her grand arrival. Could there be a problem? Shaznay, is jy gereed?
Ja. Ons gaan jou haren nou doen. Het ek gou weer die foto's sien wat jy vir my gewys het. O, dit is nogals prachtig. So ons gaan die vlegsels doen van die kant af tot hier by die kant. En dan gaan ons afhang met krullen met klomp volume. Okay. Sê gereed. Nou, dit lyk fantasties. Kom ons vat 'n selfie. Dit lyk asemrowend. Ek sien uit na die aand vanaand. Nou moet ek my nog net gaan reg kry vir die groot bal. Maar wel jy by die haar salon was, né? Jy het die pakkie vir jou gekom. Dankie. Kan ek maar kyk? Ja, ek moet dit. With all the matric dance costs, Shaznay could not afford the perfect jewelry to go with her outfit. So my knight surprised her with a gift bag filled with all the goodies she wanted for her special day. Stunning. Dat had nog mooier lyk op jou. Baie dankie. Dit is precies wat ek nodig het. Ek is so oorweldig en baie dankbaar. Oeh, is prachtig. Ek wil net baie dankie sê aan my net en ek voel geëerd vir hierdie geleentheid. Dit is nie altyd in die lewe wat 'n mens dit ontvang nie en nogmaals baie dankie. Preparing for this celebration was a lot of hard work. A lot of preparation went into this special occasion, Shaznay's matric ball. We did all this, the trimmings, the banner that was specially made for her as well, and the food, all the effort that went into the making of the food. We actually went to go sleep at 6 o'clock this morning. We were up whole night. Very little sleep, but I think everyone that put in any small kind of effort did it with lots of love, because we're so proud of Shaz, because all of the effort and hard work that she's put in through all these years is showing. Through all her achievements, I think she deserves this day 100%. We are also overexcited about the occasion, and Shaznay, she's stunning, she's looking beautiful for her matric ball, and her dad supported her throughout the whole occasion, or throughout everything, her whole schooling, to get to this point. And her mom, and my mom is also here, my cousins are all here to celebrate this occasion with Shaznay. Ek sal Shaznay beskryf as 'n intelligente persoon, lieflik en gehoorsaam. My verhouding met my ouers is baie geheg. Maak nie saak deur wat ons gaan nie, hulle is altyd daar vir my, en as ek vir hulle die dag moet verloor, sal dit vir my baie teleurstellend wees. So daarom voel ek dat God moet vir hulle nog baie lang uitspaar, want ek is baie geheg aan hulle. En ons is baie lief vir mekaar, ons gesels, ons gaan uit, ons gaan doen inkopies. Ek sal sê die toekoms vir Shaznay is, laat sy moet verder studeer en gelukkig wees met hy wat sy min besig is. En ek is trots op haar. Ek voel oorweldig, onbeskryflik. Ek kan nie beskryf hoe ek eintlik voel nie, maar die meeste van alles, ek is baie opgewonde vir die aand wat voorlê. Ek is baie tevrede met hoe ek lyk, want dit is die prentjie wat ek vir myself geskep het in my kop, en ek dink ek lyk soos 'n prinses. Ek sal sê as sy nou uitkom, dat sy so gorgeous is. Ek dink die dans gaan, het gaan ongelooflik wees, het gaan vir elkeen soos 'n sprookie wees, en dit gaan iets wees waarvan ek nog altyd gedroom het. Wens van my dokter vanavond is dat sy 'n goeie tyd het met dit, en dat sy dit moet geniet met haar maaitjies wat kom, en dat sy net moet gelukkig wees. Die oomblik het aangebreek en ek gaan uiteindelik my familie wys hoe ek regtig lyk. I don't know what to say, because she looks gorgeous, fantastic. She doesn't look like my granddaughter, honestly. When she came out and I saw her for the first time,
she was just looking amazing. I think she looked like Miss Universe. All the sparkles, all the glitters, she deserves all of that. She's just an amazing friend, and when I saw her come out, I was literally blown away. I was like gossiping, I was like, oh my word, that's my best friend, and I was happy to see her. You want me to stay next to you? I like your nails. And the bling bling. And the slit. She's actually showing the bling bling. To ek vir Shaznay sien, so kan ek nie glo as my dogter nie. 'N Mens kan nie glo hoe tyd loop nie. Sy was nou die dag klein vir die sinke collection, hoe pragtige swaantjie. She must enjoy this evening, and she must just remember that she did work so hard. And we are celebrating her hard work. Nobody else could do this, only she did. So she must go out there and enjoy herself and keep up her standards and just be the star that she is used to being. Toe ek vanaand word waar, wat sies nou in wat sy mente gesien het, wat as ek asem maar hoofend, omdat ek het nie wat waar, hulle sal so prachtig lyk nie. Ek ga met een pik zwart GTI matriekbol toe. Dit is een Volkswagen, dit is heeltemal pik zwart, die Max, die ruiten, alles is pik zwart. En dan ga ik met 2 pik zwart motorbikes ook. Motorbikes hoor, was ek baie oorweldig. Baie emosies het deur my gegaan, want eers het ek gedink, dit gaan nie opdaag nie. Maar toe dit opdaag, het ek so emosie ervaar dat ek begin huil het, want dit is nog wat ek als al gehad het, en dit was 'n sukses gewees. Die aankoms is baie belangrik vir alle enige jong dames se lewe, want vir my is dit, jy wil mooi lyk en jy wil sien hoe ander vir jou sien, die prentjie wat jy sien al van jou skep, en dit is maar net my droom. Toe ons gekom het, het was wonderlik, want ons het laatste ook gekom, en sies nou wil geer, dit is my laatste kom, dat all eyes must know about, op ons kon gewees het. Ek dink almal se uitrustings wat ongelooflik pragtig, en almal het soos 'n droom gelyk. Die aard is as een verwoond, ek geniet het, en almal lyk pragtig. Hoe was fantastisch om ons vrienden bij elkaar te en sien hoe mooi lyk ons. En hoe het is, nee, sal ek die wonderste lukste. Ek het regtig nie verwag dat het so erg moet gewees het, want ek ben eindelijk 2 keer kyk om te sien of het regtig jou vriend is of nie. Maar ek moet sê, baie fantastisch, en ek sien uit aan die rest van die aard. Die staat was baie nice gewees, redag waar. En ons gaan sommer behoorlik hier aangeniet en sommer lekker chai waar. Die muziek was baie lekker en ek het het geniet want het was dansbaar. Ons aan die nacht dansen. Ek heb het paar Die beste momente wat ek gehad het was saam met my maats en by die huis, saam met familie en vrienden. En dit is een van die beste dae in my lewe wat ek nog ooit gehad het. Ek wil een foto gevat het by die motorbikes en toe was die motorbikes pyp nog baie warm en toe het ek by ongeluk seer gekry. Die feit dat ek geval het was een issue vir my en my naal het gebreek en ek het seer gekry, maar dit het my nog steeds nie ondergekry.